Goeiemôre geliefde, welkom op hierdie mooi sonskyn Dinsdagoggend. Hoe besig is jy? Hoe besig is jy met jou eie planne, met jou eie dinge? Dalk te besig om God se plan te ken en te hoor en te doen. Kom ons gaan lees in Handelinge 11 vanmôre. Gaan lees hierdie gedeelte vanaf vers 1, die 18de vers. Toe hulle dit hoor, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê: So het God dus ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk. En hierdie mag nou vir my en vir jou maklik klink. Maar vir hierdie Christene in hierdie tyd, om tot hierdie oortuiging te kom, is 'n verskriklike moeilike ding. Inteendeel, hulle was so seker van hulle saak dat nie Jode sommer net by die kerk kon aansluit nie. God was nog immers deur al die eeue die God van die Jode. Hy was hulle verbondsgod. Om selfs met nie-Jode te meng, sou 'n mens net onrein kon maak, het hulle geredeneer. Dit kon beslis nie tot eer van God wees nie, maar, liefde, hier kom die maar toe die Heilige Gees hulle deur die woorde van Paulus oortuig, was die Christene in Jerusalem tevrede. Vir hulle was het genoeg om te weet dat dit God se wil is. En nou is die vraag vanoggend vir my en vir jou, is ek en jy so bereid om in te val by God se plan? Selfs al druis dit reëlreg teen ons eie oortuigings in. Sien jy kans om eerlik te bid dat die Here sy wil aan jou bekend kan maak? Omdat jy weet dat jy onmiddellik jou eie planne sal moet laat vaar, as dit enigsins met God se in stryd is. Of volg jy die Here so lank dit by jou planne inpas, jou manier van doen, solank dit net nie te veel van jou vra nie. En geliefde, moenie nou te gou wees om hierop te antwoord nie. Dink daaroor. Is jy bereid om by God se plan in te val? Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy Gees oral met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom by die hemel neer, met basyn en geskaap, kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy Gees vooral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gebreek is, sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Oor waai die wind met die glimlach van 'n kind, maak jou los van die kwaad, dis jou Skepper wat praat. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy Gees oral met jou sal gaan. Here, U weet alles. Daarom bid ek vanoggend weer soos gisteroggend. Laat U wil geskied. Amen. Geliefde, ek kry gereeld boodskappe van mense wat ook hierna luister en kyk en wat nie in Suid-Afrika bly nie. Wil jy nie dalk net vir ons daar in die comments sê wat is jou naam en waar in die wêreld jy is nie? En dan kan ons ook so met mekaar kommunikeer. Mag jy saam met my 'n wonderlike dag hê.